Ons is amper daar. Het jy ook al hierdie vraag gehoor as jy ergens in ry en vooral as jy nou kinders in die motor het en die pad begin te lank voel, die rit voel te lank en dan begin hulle vra, is ons al daar? Ek onthou in die fliek Shrek 2 was dit die vraag wat Donkie ook kort gevra het, are we there yet? Nou gewoonlik het ons geantwoord, ons is amper daar, hou net nog 'n bietjie uit. Maar dan is daar eintlik nog 'n hele stuk pad oor. Maar ons het ten minste die moed gegee sodat hulle kon aanhou en uithou. Die geestelike lewe is ook soos 'n reis. Ons weet nie wanneer die wederkoms van Jesus Christus gaan wees nie. Ons kan so maklik geloof, hoop, liefde, vertroue, getrouheid opgee, omdat dit vir ons nader kan begin voel, maar wat help dit ons tog alles? Ons kan so maklik saam met die wêreld die verkeerde dinge begin doen en die verkeerde goed begin dink. Ons kan so maklik besluit om weg te stap van God af en weg te stap van medegelowiges af. En dan herinner Paulus ons tog daaraan dat Jesus ons bemoedig en as het ware sê vir ons, ons is amper daar, hou net nog 'n bietjie aan. Hoor hoe stel hy dit in 1 Korintiërs 1 vers 8 tot 9. Dit is hy wat julle ook eendag sal laat vasstaan, sodat daar geen aanklag teen julle sal wees op die dag dat ons Here Jesus Christus kom nie. God is getrou, hy wat julle geroep het om verenig te lewe met sy seun, Christus Jesus, ons Here. Ek beleef toe ek hierdie teks lees, as het ware, dat Jesus saam met my 'n halfmarathon draf. Ons is teen 'n stylbult, ek voel lus om op te hou hardloop. En dan sê Jesus vir my, ons is amper daar, hou net nog 'n bietjie aan. En die van julle wat al gedraf het saam met iemand sal weet, as daardie persoon saam met jou bly en jou bly ondersteun, ritmies saam met jou beweeg, dan op 'n manier hou jy aan, jy kry krag as het ware vanuit daardie persoon en daardie persoon se motivering. En omdat Jesus saam met my draf en saam met my leef, kry ek nog moed en hou ook aan. En soveel van ons, almal van ons, is eintlik in 'n wedloop, in 'n tipe kamreis in die lewe. En Jesus is saam met jou in al die opdraandes, ook in al die afdraandes, in al die draaie wat die lewensreis met ons maak. En vandag moet ons net weer hoor, hy sal jou eindtyd bystaan, selfs by die oordeelsdag. Aan die einde word jy vrygespreek en gesê, mooi so, goeie en getroue dienskneg. So hoor vandag net weer vir Jesus sê, ons is amper daar, hou net nog 'n bietjie aan, ek is saam met jou. Leef geïnspireerd.